Welkom by ons video oor projekbeplanning, wat fokus op die ontwikkeling van 'n werkverdelingsstruktuur, WBS. Hierdie noodsaaklike hulpmiddel help om die totale omvang van 'n projek te organiseer en te definieer en te verseker dat alle aspekte gedek en verstaan word. Om te begin, definieer die projekomvang deur die belangrikste lewerbare items te identifiseer. Maak seker dat die omvang alle doelwitte en vereistes insluit, 'n stewige fondament vir die sukses van die projek lê. Volgende, breek lewerbare items op in hoofvlakfases of stadiums. Definieer die hoofkomponente van die projek wat bestuur benodig en verseker 'n duidelike begrip van elke afdeling. Ontwikkel gedetailleerde werkpakkette deur die opbreek van hoofvlakfases in kleiner take. Ken spesifieke verantwoordelikhede en verwagte uitkomste aan elke werkpakket toe vir duidelikheid en verantwoordbaarheid. Organiseer die werkpakkette hiërargies met hoër vlakke wat breë fases en laer vlakke verteenwoordig spesifieke take uiteensit. Gebruik 'n visuele formaat soos 'n boomdiagram om taakverwantskappe te illustreer. Ken hulpbronne soos personeel en toerusting aan elke werkpakket toe. Skat die tyd wat benodig word om elke taak te voltooi en verseker doeltreffende hulpbrontoewising en tydsbestuur. Hersien die WBS met belanghebbendes om volledigheid en akkuraatheid te verseker. Maak nodige aanpassings gebaseer op terugvoer en projekvereistes, verfyn die struktuur vir optimale projekbeplanning. Ten slotte, 'n goed ontwikkelde werkverdelingsstruktuur organiseer 'n projek in hanteerbare komponente. Dit fasiliteer effektiewe beplanning, hulpbrontoewising en vorderingsopsporing, wat verseker dat alle projekaspekte aangespreek word. Dankie dat jy gekyk het.